Arthur, baie geluk met 'n wonderlike AG Geene veiling. Ek dink is die 15de veiling wat ons hou. Ons het 65 000 gemiddeld oor 'n hele paar bulle wat dwars oor die land versprei word, Arthur. En ek dink dit is die groot ding van hierdie veiling, dat die bulle gaan oral in die land. Nee, dit is nogal, hulle gaan wyd. Ons nou bulle wat baie Limpopo se kant toe gaan en Colesberg kant toe oor ons en dan Kalahari toe. Kuruman toe. So dit is die ouens kom gelukkig ver, maar die ouens maar albei ondersteun ons ook mooi. Gaan heelwat bulle Standerton toe, Delfort toe, Greylingstad toe. So ons is baie dankbaar ook vir die ondersteuning vir ons kliënte wat hier naby ook is. Presies. Arthur, ek regtig waar, ek wil jou komplimenteer op die feit dat jy soveel bulle, kom ons sê teen 50 en 45 verkoop het. Wat is jou siening oor 'n gemiddeld en oor 'n prys op 'n bil? Mike, ek dink, jy weet, mense het soveel energie in, ekskuus vir die Engelse woord, maar effort in so 'n veiling met betrekking tot bemarking en kostes en so iets. Nou dit voel vir my vandag is die dag wat ons eintlik die beste prys kan kry wat vir die tyd. En dis waarom ek bulle verkoop vir 45 000 en ek is redelik seker dat die ouens kom terug. Nadat hulle die bulle gekoop het, hulle die kalfies gesien, dan kom hulle terug. Ek dink ons het vandag meer as 80% van die bulle verkoop. O, definitief. Aan vorige kopers. Presies. So hulle kom terug, want hulle is tevrede met die beeste en hulle sien die veiling is nie onmoontlik nie. En hulle sien ook dat ek en jy is nie ook onmoontlik nie. Jy weet, ons kom die mark tegemoet en ek dink dis dalk 'n goeie ding, jy weet. 'n Pluimpie vir jou ook, Arthur. Ek dink nie ons neem deel in 'n kompetisie om te sien wie die hoogste gemiddeld in 'n jaar kry. Hierdie is 'n besigheid wat jy bedryf en dit gaan oor kliënte wat terugkom, soos jy nou gesê het, en verspreide kliënte dwars oor die land. Maar Arthur, ons het baie goed gedoen op die vroulike diere. O, oh, jy's like, ons het mooi opgemaak, die vroulike diere, maar ek net daar het jy regtig baie mooi gemaak en ons kopers ook. En hulle het regtig goeie pryse betaal vir kwaliteit diere. So ons is baie dankbaar daaroor.